Goeiemôre, Doc Matt wat praat. 2026 is op hand. 25 is verby. Ja, daar's niks wat ons oor 25 meer kan doen nie. Dit wat ons moes gedoen het, moes ons gedoen het. Ons kan niks nou meer aan die situasie doen nie. Ons kan nie die situasie verander nie. Maar daar is 'n nuwe jaar wat aanbreek en 2026 lê voor ons. En ek wil vir u die jaar 26 voorspoed toewens. Ek wil bid dat God se ryke hand oor u sal wees, dat hy u sal beskerm, dat hy elke oomblik, weet ek dat hy daar vir u gaan wees, dat hy u gaan deurdra. En mag dit 'n jaar wees dat hy u nader sal trek aan hom en sy seëninge oorvloedig oor u uitgiet. En as daar iets is wat nog nie waar geword het nie in die lewe nie, iets waarna u smag, iets wat u graag wil hê moet gebeur, laat dit in 26 gebeur. Maar bovenal dat Jesus elke oomblik nommer 1 sal wees. U moet 'n geseënde 26 hê, mag dit die mooiste jaar ooit wees, soos ek reeds gesê het, en weet verseker, u bly in ons gedagtes, u bly in ons gebede en alle voorspoed vir 26. Herlewingsgroete.